Goeiemôre en welkom by ons volgende episode van Kinders uit die Kerk aanlyn. Ek hoop dat julle almal 'n wonderlike week gehad het en dat julle hierdie laaste week van julle vakansie gaan geniet. Oor so 'n week of wat begin die skole weer en dan gaan ons weer aan 'n nuwe tipe normaal gewoond moet raak. Soos julle kan sien op ons prentjie, gaan ons vanoggend met mekaar sels oor die skepping. Heel aan die begin waar God gesê het, laat daar lig wees. Laat die water en die grond van mekaar geskei word. Alles wat hy gesê het, het wel so gebeur. Die Bybel sê ook vir ons, dat God in die begin alles en almal geskape het, en dat hy elke keer nadat hy dit geskape het, gekyk het daarna en gesê het, dit is goed. In Genesis vertel daar ook vir ons, dat God op die 6de dag vir die mens gemaak het. Ons weet natuurlijk dat die eerste mens se naam Adam was, wat letterlik beteken mens of man. God het alles anders gespreek en dit was so. Maar God het op die aarde neergedaal en vir Adam uit die grond of die stof gevorm. Nadat hy hom gemaak het, het hy sy asem in Adam ingeblaas en Adam het wakker geword. Hoe wonderlik is dit nie vir my en vir jou nie, om te weet dat die God wat alles gemaak het, vanaand as het donker is, gaan bietjie buite toe, gaan kyk bietjie as julle die sterre kan sien, hoe baie duisende sterre daar is, miljoene eintlik. Hy het net gespreek en dit was so, maar hy het die tyd gevat om Adam met sy eie twee hande te vorm en sy asem in ons in te blaas. So kan julle sien waar Jesus vir ons gesê het, ek laat my gees met julle en ons het al baie gesels, laat die Heilige Gees binne in my en jou woon. God het hierdie gees alreeds vir Adam gegee, heel aan die begin, die eerste mens wat hy met sy eie hande gemaak het. Ek en jy is na Godse beeld geskape, en net so weet ons, dat ons dan Godse kinders is. Hier is waar ons story vir oggend eindelijk begin. Ons tekstgedeelte of Bybelvers wat ons vir oggend op gaan fokus, kom uit die Psalmboeke, spesifiek Psalm 8 vanaf vers 5 tot 7. Dit klink so. Wat is die mens dan, dat u aan hom dink? Die mensekind, dat u na hom omsien. U het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak, en hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werke van die hande. U het alles aan hom onderwerp. Wat 'n mooi gedig is dit dan nou nie. Ons is net 'n klein bietjie anders as hemelse weeses. Julle weet wat hemelse weeses is, nie? Engele. En God het ons aangestel as konings en koninginne oor sy skepping. So, as ons dink wat 'n koning of koningin moet doen elke dag, sal dit wees natuurlik om te heers oor al koninkryk. Maar daai heerskappy kom met so 'n bietjie van 'n verantwoordelikheid. Ons moet daarom seker maak dat almal iets het om te eet, dat mense 'n huis het om in te woon, dat die diere na omgesien is en dat daar genoeg kos en water is om almal en alles gesond te hou. Sien julle oudkies, hoe werk al hierdie goed saam en pas dit alles so mooi in God se groter plan? Hy is ons koning, maar hy het ons geskep om self konings en koninginne te wees, hier op aarde, om te regeer oor sy hele koninkryk. Hoe fantasties en wonderlik is dit nie? Elkeen van ons het dus, as 'n koningskind, hierdie stukkie verantwoordelikheid en hierdie belofte van God, dat ons sy kinders is en dat hy alles aan ons gegee het. Hy het nie vir ons gesê, julle gaan alles hê wat julle harte begeer nie. Hy het vir ons gesê, julle gaan presies hê wat julle nodig het. En vir party mense is dit bietjie moeilik om te verstaan. Maar dit is wat die Bybel vir ons sê. Ek en jy is God se kinders. Ek het vir ons so 'n teksversie hier wat ek raak gelees het bygesit.
Die skrywer sê, onthou, jy is die kroon van God se skepping. Jou verhouding met God, ons koning, en jou hart bepaal jou waarde, nie wat die wêreld vir jou voorskryf nie. Dit is so maklik vir ons om slegte dinge van mekaar en vir mekaar te sê. Dit maak harte seer en in baie gevalle kan dit harte breek. God het vir ons die verantwoordelikheid gegee om sy kinders op die aarde te wees en deur sy kinders te wees, moet ons mekaar ophef en mekaar help bou en nie slegte en lelike dinge van mekaar sê nie. Nou kom ons by ons aktiwiteit van hierdie week. So, hier is ons kattejagtaak vir week 1. Soos my aanbieding gesê het, is ons konings en koninginne, prinse en prinsesse. So, elkeen gaan vir hom of haarself 'n kroon moet maak. Mama en papa moet asseblief die kleiner handjies hiermee help. Julle kan self besluit, wil julle dit maak uit karton of plastiek, moet dit goud of silwer wees, of miskien net geen kleur nie. Wil julle blinkstene daaraan sit of wil julle dalk van die pasta in die kas gebruik en dit so 'n bietjie verf? Elkeen gaan self hulle kreatiewe koppies moet opsit en opkom met hulle eie idee van 'n kroon. Sodra jy jou kroon klaar gemaak het en jy hom op jou kop gesit het, natuurlik, vra asseblief vir mamma of pappa om 'n foto daarvan te neem en dit dan vir my aan te stuur. Elke week gaan ons 'n vinnige frikkie of 'n flinke fanie aankondig. So, oor 2 weke wanneer ons weer 'n voorstelling aan julle gaan maak of 'n aanbieding gaan doen, gaan ons 'n paar foto's plaas en gaan ons 'n bietjie spog met mekaar se kreatiwiteit. My kontaknommer is 074-123-9963. Sodra ek julle foto's ontvang het, gaan ek ook 'n skattejag WhatsApp groep begin waar ons dan met mekaar kan vergelyk wat die vorige week gebeur het. Ek sien uit daarna om julle oulike krones te sien. Kom ons bid saam, maats. Baie dankie, liewe Jesus, dat ons u kinders is. Dankie dat ons kan weet dat u ons aangestel het oor die skepping. U het ons u kinders gemaak en ons is nie meer slawe nie. Baie dankie vir ons gesondheid en baie dankie vir al die reën wat u vir ons gestuur het. Dankie vir elke maat wat na ons luister en baie dankie dat ons deel is van u uitgebreide familie reg oor die wêreld. Amen. Baie dankie maats. Ek hoop dat julle almal gaan deelneem aan ons kattejag en dat ons oor 2 weke met ons volgende tema of ons volgende opdrag sommer 'n hele paar maats se handewerk op ons aanbieding kan uitstuur en dat ons so 'n bietjie spog met mekaar. Baie dankie dat jy deel is van ons kinders at die kerk. Tot ons weer met mekaar gesels. Totsiens.